Wat sê die top 3? En net vir jou so 'n recap gee, dit kom af van wat in die politiek in ons land aan die gang is. Wat sê die top 6 leierskap? Wat s'n hulle invloed? Wat sê hulle wat s' ons toekoms? En um, ek sien net in hierdie week weer uh, Agreessa se voorsitter daan wil 'n uh, afspraak hê met die top 6 van die land om te praat oor hierdie grond, 'n um, grondonteëning. En wat gaan nou gebeur en hoe gaan dit gebeur en hy soek antwoorde en hy wil antwoorde vir al die boere gee. Dis maar hoe ons is, né? Nee? Ons wil by die topmense hoor, hoe werk dit goed? Hoe sien hulle die toekoms? Wat gaan kom? Ons almal voel onseker totdat ons met topleierskap praat, tot jy met die baas gepraat het, die direkteur of wat ook al. So ons soek die antwoord by die topmense. Nou nee, hoe veel te meer geestelik. Kom ons gaan na die topleierskap toe. Die ouens wat eerste saam met Jesus gewerk het, wat eerste first and saam met Jesus hierdie goed gedoen het. En ons vra hulle die vraag. Ons vra hulle hoe werk dit? En hoe groei 'n mens? En hoe kom 'n mens vry en hoe leef jy 'n great lewe? Hoe draai jy vrug? Ons kan gaan vra vir die topleiers. Die topleiers natuurlik is Petrus, Johannes en Jakobus. Meer as eenmal as Jesus se plek gestap het of iewers heen gegaan het of iets gaan doen het, het hy hierdie drie ouens saam met hom gevat. Petrus, Johannes en Jakobus. En dan sien ons verder ook toe die kerk begin het, toe Jesus opgevaar het hemel toe. Was hierdie drie die eerste leierskap wat vir die ander disippels die rigting moes gee en vir die kerk hierdestrou moes gee. So, daar's iets in ons hierdie volgende paar weke, ons gaan bietjie meer aandag gee aan Petrus se woorde, bietjie meer aandag gee aan Johannes se woorde en Jakobus se woorde en ons sal dit verduidelik week vir week. Vandag is ons by 2 Petrus. Nou gite gou gesê 2 Petrus is eintlik geskryf voor 1 Petrus. Hy so 30 jaar na Jesus se hemelfaart is uh, 2 Petrus geskryf, 1 Petrus is so 35 jaar plus minus given time geskryf. So 2 Petrus was actually die eerste brief van 'n kerk wat iemand geskryf het. Die eerste gemeente, die eerste kerk, Petrus skryf hierdie woorde vir nuwe Christene en en te verduidelik hoe werk kerk en hoe werk geestelike groei. Voordat ons gaan kyk, ek wil begin by Matteus 28:19. Hierdie is Jesus se laaste woorde by die hemelvaart. Net voordat hy in die hemel opgeneem is en die engele hom gesien het en vaarwel gesê het of die disippels om konkret het, het hy hierdie woorde gesê. Kom ons gaan lees dit. Matteus 28:19. Hy sê ek wil hê julle moet iets vir my doen. So Jesus vra, ek wil hê jy moet iets vir my gaan doen. Die wêreld is nou julle sendingveld. Gaan oral na almal toe en daag hulle uit om my sonder enige voorwaardes of verskoning te volg. Ons so, hoor net gou daai woorde. Jesus sê: "Daag mense uit om my sonder enige verskoning of voorwaarde te volg." <laughs> Hoeveel van ons het verskonings as dit kom by? Hoe volg ek Jesus? Hoeveel van ons het voorwaardes? Ons is nie so 'n kerk hoor nie. Ons moenie dit so doen nie. Moenie dit vir my vra nie. Moenie dit vir my sê nie. Hoeveel van ons dink verskonings. Hy het oos 'n koue sonnaand of 'n warm sonnaand, ook besig, my kinders is besig. Seizoen van die lewe. Jesus sê sy eerste woorde was: Daag mensheid om my te volg sonder voorwaardes en sonder verskoning. OK, ek dink dis 'n amazing preek net daai. Els kan al stop. Al ons voorwaardes, al ons verskonings. Hy sê: As hulle bereid is om my met hulle hele lewe te volg, moet julle hulle doop op gesag van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So sal julle hulle dan inlyf om deel van God se familie te wees. Nou, julle het ver oggend te doop gesien en hierdie skrif. Dis 'n inlyf, deel van God se familie, erkenning dat Jesus het veel gesterf, Jesus het veel opgestaan. Jy begin met hierdie nuwe lewe saam met Jesus. Greet. Maar kom ons lees verder. Dan sê hierdie woorde: Maar Nou, nou ek weet nie van jou nie, maar as my vrou begin met die woordjies maar, weet ek jy, sy praat nie van my lief nie, nê? Ag, gij, dis daai ja maar. Nou ek weet ek van jou nie, ek het al geleer, as iemand begin met ja maar, dan kom mmm, hy kom met. Ja, yes, jy vat eintlik met hoor, is nou hierdie gedeelte. Dis presies dieselfde. Hiusie sê doopkruit lekker, maar. Maar dan is jy nog nie klaar nie. Leer hulle en lei hulle dan in alles wat ek vir julle geleer het. Vertel hulle hoe belangrik dit is om aan my gehoorsaam te wees en te doen wat ek vra en wees verseker, ek verwag nie dat julle dit alleen moet doen nie. Elke dag tot met die wederkoms sal ek self by julle wees. Nou nou dalk is hierdie dis nou die boodskap vertaling, hy klink vir jou so 'n bietjie vreemd. Dalk ken jy die nuwe vertaling of een van daai beter, gaan na een maak disipels van alle nasies. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het en weet verseker ek sal by julle wees tot aan die volheiding van hierdie wêreld. Nou, daai is die kerk se gaan versie, nê? Goeie versie. Dis dis die groot opdrag van reddi die hele wêreld. En doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle. Hier's my woord net op hierdie ding. Ek dink vir jare 'n kerk, kerk, Christendom baie goed gedoen met die gang. gaan gaan maak disippels en doop hulle. Ek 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 het net hierdie week weer 'n Christelike tydskrif gelees, hoeveel miljoen mense hulle hand opgesteek het vir wedergebore om tot bekering te kom. Jesus sê maar jou bekering en jou doop is nie die wenstreep nie. Hier is baie belangrik dat jy dit hoor. Ons groot doel is nie om die hele Suid-Afrika te red nie. Ek weet as hoe die kerk praat. Ons moet net mense by Jesus kry. Ons moet hulle net red. Ons moet hulle net tot bekering kry. Um baie kerke ons moet hulle net doop. Ons moet hulle net deur die doopwater kry. Hè, ons moet soos krokodille wees. Trek hulle water toe. Okay. Kry vir hulle nat pappa. As hulle eers nat is, dan het ons hulle. Okay. Jesus sê: "Nee. Es gryp. Bekeer hulle. Doop hulle." En dan wat sê hy? Maar nou het jyle werk eers begin. Hierdie keering is die wegspringplek. Dis nie die wenstreep nie. Vir baie mense is dit, o, oh, my kind het tot bekering gekom. Ag, oh, nou kan ons ontspan. Nee. Nou begin hy werk. My beste vriend het sy hand op gesteek, het tot bekering gekom. Great, nou is hy daar. Nee. Nou begin hy werk. Ons gaan nou sien as die werk nie gedoen word nie word die bekering gekanselleer. Dis wat? Jep, ek het dit nou sien. Petrus het sê dit maak nie saak hoeveel mense het ons bekering gedoop nie, as die werk nie gedoen word nie na nie, dans dit so goed soos die hele bekering word vergeet. Wat het gebeur? So, hier's die vraag. Wat is die werk? Wat moet ons hulle leer? Jesus sê, leer hulle alles wat ek hulle geleer het. So so Petrus het net dink. Right, wat het Jesus ons geleer? Nou, dis net my, hierdie is my byvoeging. Ek dink Petrus het gedink. Right, Jesus het ons geleer. Die belangrikste gebod. Hoor Israel, ons Here is die Jylike kan hom alsaam sê, dink ek, na 'n paar jaar by lewensentrum, hoeveel keer het ons daai versj al gekou. Hoor Israel, ons Here is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, verstand, siel en al jou krag. En jy moet jou naaste en jou vrou, watch it, nê, nee, jou naaste lief hê soos jouself. Kom aan mense. Hierdie is Jesus se so groot vers. Doelom vra, wat s'n hoofgebod? Wat moet jy mense leer? Wat is die les wat ek aree toe bring? Hoor asb. Ons hier is een van die meereliewe Here het sê oor verstandige krag. Nou in lewensentrum het ons daai woorde gevat van Jesus en ons het hierdie sewe ritmes gebou uit daai woord uit. Hard verstand siel krag naaste en jouself. En en dit was ouelik en dit is ouelik en ons great en ons doen dit al vir 18 19 jaar. Nou lees ek 2 Petrus. 'n Nuwe skielik kom ek agter. Petrus het my gekoppiccat. Ja. As ons voor Petrus. Is jy nou onseker wie's eerste? Dis goed, wees confused. Okay? Petrus Kahn en hy skryf na 30 jaar aan die kerk skryf hy hier is die geestelike groei. Dis hoe jy 'n volgeling van Jesus is. Kom ons gaan kyk wat skryf Petrus. 2 Petrus 1 vers 5. Hy sê moenie 'n enkele oomblik agteroor sit nie. Sorg dat julle geloof in Christus elke dag sterker word. So hier's dit. Hoe groei ek geestelik? Hoe doen ek wat Jesus gesê het? Leer hulle alles wat ek julle beveel het. Hier's hier's Petrus se leering. Hier's Petrus se disipelskapkursus. Hy sê span julle in om altyd net die regte dinge te doen. Saam met hierdie ywer moet julle ook kennis hê. Sorg dat julle die Here goed ken. Saam met die kennis gaan selfbeheersing. Moenie toelaat dat sondige begeertes julle ooit onderkry nie. Saam met die selfbeheersing gaan standvastigheid. Hou aan glo, staan sterk. Saam met die standvastigheid gaan 'n lewe wat God verheerlik, 'n lewe wat God verheerlik, maak God se naam groot in alles wat jy doen. Saam met 'n lewe wat God verheerlik, gaan absolute lojaliteit teenoor ander gelowiges. Saam met die liefde vir ander gelowiges, gaan liefde vir alle ander mense. Gwe regtig om vir almal met wie jy elke dag te doen kry. Oor hierdie woorde As julle al hierdie dinge doen, sal julle al hoe meer leef soos die Here dit van ons verwag. Sal julle nooit verveeld rondsit nie. Dan sal daar nooit 'n dag verbygaan dat julle nie voluit vir ons Here Jesus Christus leef nie. Julle kennis van hom sal sommer baie vrug dra in julle lewe. Gelowiges wat hierdie dinge nie hulle eie maak nie en wat nie voluit vir die Here leef nie, hoor? is so 'n mens met oogprobleme. Hulle kan nie goed sien nie, nog erger, hulle is heeltemal blind. Hulle het klaar vergeet hoe Christus hulle van hulle sonde skoon gewas het toe hulle tot bekering gekom het. Hy sê, as jy nie hierdie goed snap nie, verloor jy jou begeere. Maar ons skeer nie. Maar kom ons gaan, kom ons begin. Wat sê Petrus? Hy sê, hier's hoe jy geestelik groei elke dag. En jy kan gaan tel Rave din Petrus. Hy gee vir jou 7 punte. 7 ritmes. Jy kan maar gaan kyk, hulle pas nogal. Ek het hierme gaan speel. Ek het hulle gaan neerskryf om te kyk nou waar waar kom Petrus in hierdie goed. Wat beteken hierdie goed? Die eersteene, jy moet ywer hê om God se wil te ken vir jou hele lewe. Dis baie naaby aan. Iets met God ken met jou hele hart. Jy, jy jy moet met jou hele hart sy wil soek. Hoeveel van ons soek reg met my hele hart. God se wil vir my lewe. Wie wie ter oophart? Dit sê Here praat met my elke dag. Ek wil my hart skoon nou reghou, mense, ons hart. Ek leef uit my hart uit. Waaruit kom al hierdie sonde, howerspel, haat en twis? Kom uit die hart uit. Waarvan die hart vol is, loop die mond van hoor. Petrus sê, begin hier. Soek sy wil met ywer met jou hele hart. Tweedens sê Petrus en dan in dit Met hierdie ywer boet jy hom ken. Hier moet om regtig ken ons ritme. Jy moet hierre jou God lief hê met jou hele verstand. God is beskikbaar en hy wil 'n verhouding met jou hê. Jy kan hom ken. Ek weet ek en jy sit nie ons verstand af sodat ons met die Here te doen kry nie. Jy kan hom ken. Ek is besig net met my eie lewe persoonlik. Ek evalueer goed wat gebeur en ek begin goed te verstaan. God laat sekere goed toe. Hy doen dit. En ek begin het my geskok, maar beter ek om leer ken hoe meer gemaklik is ek met bo swaar kry is actually nie 'n straf nie. A swaar kry is deel van my groei. So jy kan hom fisies leer ken sê Petrus. Daarna sê moenie dat sondige begeertes die oorhand kry in jou lewe nie. Wat het Jesus ons geleer? Jy moet die Here jou God lief hê met jou jy hele siel. Ek is die weg Ek kan jou genees in jou karakter, dat jy verander na my beeld en gelykenis. Mense, wat se rol speel heiligheid nog in jou my lewe? Weer 'n keer in my eie lewe, na se 2-3 weke, was gewoontes wat my pla, lyk jy soos Jesus nie, ek hou nie daarvan nie. En in hierdie week het ek net vir die Here gesê, genoeg is genoeg. Ek kan verander in my karakter dop da, dis da, goed wat nie is soos wat Jesus dit wil hê nie, dan fais ons dit, ons bely dit, ons stop dit en ons sê kom, ek wil U lief hê met my hele siel. Kom en genees my. Moenie laat sondige begeertes die oorhand oor jou kry nie. Net soos wat Petrus sê. Dan die volgende wat Petrus sê, volharding. Jy, jy jy moet 'n lewe in plek sit wat dit vir die lang termyn kan in volhoubaarheid Ons ons gaan nog baie praat oor die volhoubaarheid van Afrikaans in Suid-Afrika, van volhoubaarheid van ons kerk en die toekoms van Suid-Afrika. Maar hy sê jy moet gaan werk aan volhoubaarheid in jou Christelike lewe. Is die manier hoe jy Jesus vandag dien volhoubaar? Kan jy dit nog vir 10 jaar doen? Is dit brandend of is dit besig om te stagnere en nou alou kouer te word? Hy sê jy moet gaan kyk dat jou verhouding met God volhoubaar is. Budget beplan. Ek wil hierdie job doen nog totdat ek sê tot 70 is. Ek I, I, I want to stay in the run. Ek ek weet ek hoet nie. So ek moet dit so doen. Ek moet so my kragte manipuleer en hou en inpas dat ek dit volhoubaar kan doen. Dis iets van hoe bestuur jy jou krag? God is koning en vra my en jou gee my jou howes. Giemie jou hoop broer, chemio-energie, giemie jou, jou liggaam dat ons die koninkryk kan bou. Okay, dan doen Petrus iets. Hy spring na die sewende een toe. Ek gaan met hom daaroor praat, ek kom kry, maar hy spring na die sewende een toe. Hy sê jy met die Here met jou hele lewe verheerlik. En jy moet alles uit jou hart uit voluit vir hom. Hy hy spring na jy moet jou naaste lief hê soos jou self. God is kreatief en hy het die vermoë om jou hele lewe in kristendom in te trek. He's easy, easy bottom line. Jy's nie net 'n Sondag Christen en 'n Maandag heede nie. Nee, nee, nee. Jy's elke dag van die week tevolgeling. En hy sê jy moet hom verheerlik met jou hele lewe. Jy moet hom elke dag van jou lewe aanbid. Jy moet hom lief hê met jou hele self. Okay? En dan gaan hy dan sê en saam met hierdie met jou hele lewe verheerlik, moet jy absolute loyaliteit hê vir jou medegelowiges. Liefde vir die kerk feel brothers and sisters. En ons sê, so met liefde vir hierdie ouens, moet jy ook die naaste liefde hê vir alle mense. Nou, mense, ek lees my Bybel baie en ek lief vir die Bybel en jy ken dit. Ons is 19 jaar aan die gang hier so by lewensentrum. En kan jy glo vir die eerste keer lees ek raak Petrus het my ritmes gesteel. Ek kon dit nie glo. Ek het gedink plagiaat op verbieste, né? Nee? En Petrus leer sy volgelinge presies wat ons probeer om lewensentrum of 'n 19 jaar te leef. Dink jy is toeval? Of dink jy is dalk iets van 'n amazing genade? Dat ons dit hierdie sewe ritmes gekry uit Markus 12 uit uit Jesus se woorde uit En ons probeer vir 19 jaar hierdie ritmes leer en indruk in jou kop en herhaal, en herhaal en herhaal en herhaal. En 19 jaar later leer ons Petrus se briewe, die eerste brief wat aan die vroeë kerk geskryf is. Die eerste brief van die eerste leier van die kerk en hy sê hier sewe maniere hoe jy geestelik kan groei, dat jy nie agteruit gaan nie, nie gaan terugval nie, nie verlore raak nie en hier is die sewe goed. En hy noem hulle so naby. Nou, ek net vir jou. Nie. Jy kan dit vat en sê, mm, dis interessant. Gaan incidents nice. Of hy's hier omgekeer. Of ek kan actually kies om te volgeling te word. En sê hierdie goed het dalk die vermoë, die waarde om my lewe regtig te verander. Hiers wat ek ontdek het van Lewensentrum. Ons het die sewe ritmes, sewe ware is hoe mense ken dit. Dit is hoe min mense leef hierdie goed actually. En as jy nou in Petrus se kerk was 2000 jaar terug, dan sou hy vir jou gesê <laughs> het, "Hier is dit wat Jesus ons geleer het. Leer ek julle nou. Ek doop julle, kom tot bekering en nou word jy 'n volgeling en nou leer ek jou." Hier's vir my die skare ding in Suid-Afrika. Dis genoeg vir die meeste Christene. Om net te glo. Aw, well, Lewensentrum is 'n amazing kerk. Ons is actually een van die suksesvolle kerke in die land. En as ek net kyk, well, hoe leef Lewensentrum die loop agter Jesus aan. Hoe min van ons lidmate is betrokke in klein groepe. Hoe min van ons lidmate leef hulle bedieningheid. Hoe min van ons lidmate groei in hulle denke en verstand om rarig. Hy sê, "Hoe hoe min van ons lidmate fight vir heiligheid." Hy sê vir my, "Andries, rarig, ja. Yes. Ons is tevrede met ek glo." Andries moenie my, my bak nie. Ek glo. Ek glo in Jesus. Is dit nie genoeg om net te glo in Jesus nie? Sondag vir Sondag, man, so nou en dan gaan ons kerkie, eenmal in 3 weke, eenmal in 4 weke. Ek het my kerk. Ek glo in Jesus. Hier's wat Petrus gesê het, "As jy sê ek glo dan gaan 'n dag kom wat jy gaan blind wees en jy gaan jou bekering vergeet waarvan dit Jesus jou vrygemaak. Hier hierdie skok vir my en jou. Is jy genoeg om te gee nie? Jakobus, een van ons top players, weet jy wat gaan Jakobus vir ons oor 3 weke sê? Wat help dit jy sê jy glo? Die duiwels glo ook. Jy moet 'n dader wees. Selfs die Jakobus sê Kom ons wees nie net hoorders van die woord nie, kom ons wees daders van die woord. Vinnig net hier. Evalueer jouself. Hoe gaan dit nou met jou ritmes? Hoe lyk like jou hart? Hoe lyk like jou honger om te hoor? Jou sensitiwiteit dat die Heilige Gees in jou hart kan praat? Jy kan stuur, jy kan verander. Hoe lyk like jou kennis? Hoe lyk like jou Bybelstudie? Mis skuldgevoel en net sê, "O, wanneer spreek ek moet elke dag Bybel lees nie?" Nee, ek vra julle. Hoe lyk like jou Bybelstudie? Gaan ons met jou kennis? Gaan ons met jou kerkbywording? Jy's vandag hier. Great. So, is die eerste keer wie in 2 weke, 3 weke, 4 weke? Like jou kennis. Woordskool, lyngroepe, leerer. Ho hoe hoe lyk jou heiligheid? Is jy tatsy? As ek sê, kom ons kyk na ons woordeskat, ons drank, ons grappies, ons veilige gesprekke. Ons kyk bietjie daarna. Raak jy tatsy daar oor? Hoe lyk jou heiligheid? Hoe lyk jou krag? Weet wat's amazing, ons preek hierdie goed en ek preek dit nogal hard en vlerheld en regheid. Hierds vir my baie keer skokkend. Na so 'n diens soos hierdie niks verander nie. <laughs> Slaap <Slekke> jy hoor. <laughs> niks verander nie. Na hierdie diens is hier nie meer mense wat gaan en sê hoor, ek teken my op, ek wil my gawes uitleef hê. Hier is nie meer mense wat sê hoor hier is my tiende, ek wil begin gee nie. <laughs> Na so 'n diens het almal gesê Mm, amper net lekker vir die ou in die af van die gang gebreek. Mm, mm moet jy moet luister, né? Jy gaan brand, okay. Haai, hey, ek praat met jou. Waarsin jy betrokke? En wat is span as jy? Wie is jou spanleier? Wat s'n naam? Dis soos as ek met mense praat en sê, "Hoër, hé, watte kerk s'jy?" Ja, so af in die straat. Wat s'jyle dominees se naam? Ja, nee. Ja, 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 nie, ja. Ek weet nie wat ek moet doen nie. Sien Naomi. Maak gee my kerk. Nou s'mense in hierdie kerk Dan vra ek dan wat is span as jy? Wie is jou klein groepie leier? Of ons leef hierdie goed of ek kan hulle een vir een eintlik omskop en sê it's nice to have. Maak ek tot bekering gekom, ek s'verdoop en nou sekom pad hemel toe. Nee, die vraag is nie het jy tot bekering gekom as jy gedoop? Hierdie vraag is leer jy en oefen jy die goed wat Jesus gesê het, wat Petrus gesê het, die vroeë kerk geleef en gedoen het, doen ons dit? Yes on. So, dan ons wil een vir een omskop. Ek kan nie. Ek hou van hulle. Maar ek hoor weer dit. Want wat help dit? Ons het dit. En ons doen dit nie. En dis die probleem. In Suid-Afrika is ons goed genoeg as ons glo. Die vraag is nie glo jy nie, die vraag is is jy 'n volgeling? Leer jy al die goed wat Jesus gesê het? En Jesus het gesê jy moet hom volg met jou gawes. Jesus het sê met jou finansies. Jesus het gesê jy moet jou naaste lief hê. Kan ek vir jou sê ek het nou vir die laaste 3 jaar nogal met hierdie enetjie vasgesit, hoor. Nou in en hierdie enetjie het bietjie koppe gestamp. Want hierdie het my nogal seer gemaak, so 3 jaar terug. My naaste liefde. My kom ons bou kerke. Kom ons gee verandering, ons help. Ek, mm, hierdie was seer. Weet wat sê die Here vir my toe ek nou weer begin? Ja. En Andrei se môre issues. Het ek gesien met liefhe? Ja, of nee? Ja, sê ek sê met liefhe. Nou toe, begin weer liefhe. Op kerm. Op sissies. Just do. Do dit net. Hè? Kan ek vir julle eerlik sê, ek het nou nog nie 'n antwoord gekry nie. Maar raai hey, wat? Ek het weer begin liefhe. Ons al wat hy sê. Hy het gesê verstaan mense, nee, soos 'n huwelik <laughs> gaan jy uitbrei, nê? Hy het nooit gesê verstaan nie. Hy het sê wie's lief. Hallo mans, amen. Kom aan. Nê? Nee. Jy moet nie lief vir is. Gaan almal altyd doen waarvan jy hou? Nee. Gaan almal probleme hanteer soos wat jy om wou hanteer? Nee. Het Jesus sê as almal regloop soos jy wil hulle met loop, wie's lief vir hulle? Nee, hy het gesê jy's lief. Mense? Gaan se doen kan as dit vlieg. Was jy eenvoudig besluit lewensentrumkop. Gaan ons, Gaan ons ritmes, grit, kom ons haal dit van ons kantsels af, kom ons haal dit van ons mure af, kom ons haal dit van ons webwerf af. As ons dit nie doen nie, waarom het ons dit? Doen jy dit? Voordat jy worry oor die ou daar van die gang en langs jou en jou vrou nie, doen jy dit. Naaste liefde. Alle mense. Moeilik, hè? Alle mense. Lief is fyn om met hierdie goed fights te hê. Huh. Dis hoe jy groei daarmee. As jy 'n fight het met myself, fight hom. Maar gaan fight hom met die Here. Gaan fight hom in jou Bybel. Nie langs 'n braaivleisvuur so met jou slim belle nie. Gaan fight hom met die Here. En kom terug en sê ja, my Here, hy was toe reg. Al vir die laaste 6000 jaar, weet jy, actually wat die doen jy het nou hierbei fynheid oor en enigiemand van hierdie wil gaan fyne dit op die regte plek. En laat toe laat God jou hart verander. En kom met jou hele lewe na hom toe. So hier's hierdie klink vir ons 'n massive uitdrap sessie en dit is 'n bietjie want baie hier is se lewe vir stories nie. Ek doen hierdie job en dit is oulik nie. Of ons doen dit of ons los dit. En Petrus sê, vroeë kerk, eerste 30 jaar. Hierdie manier hoe ons dit gaan doen, het hulle dit reg gekry. Kom ons gaan terug. Het die vroeë kerk dit reg gekry? Amazingly. Duisende kom tot bekering, duisende word disippels. 2000 jaar later sit ek en jy in 'n kerk en ons praat van 'n Christelike wêreld en ons praat van duisende, miljoene volgelinge van Jesus om net 'n paar ouens dit actually gaan liefe. Kom ek en jy kies dit. Net net kies dit. Ek wil so leef, soos wat Jesus gesê het, soos wat Petrus gesê het. So bietjie hoe lewensentrum het sê, ons het manet gaan verwoord in 'n ander taal. Kies om so te leef. Kom ons lê dit af. Wat sal die effek wees as ek en jy so leef? Kom ons lees wat sê Petrus. 2 Petrus 1:8. Ek het dit veel gelees, net weer. As jy al hierdie dinge doen, as jy al hoe meer leef soos die Here dit van ons verwag, sal julle nooit verveeld rondsit nie. Eerstene, nooit verveeld rondsit nie. Dan sê julle nooit 'n dag laat verbygaan dat julle nie voluit vir ons Here Jesus Christus leef nie. Nooit 'n dag verbygaan wat ons net mors nie. Derdens, julle kennis van hom sal sommer baie vrug dra in julle lewe. Hier kom die negatief. Gelowiges wat hierdie dinge nie hulle eie maak nie en wat nie voluit vir die Here leef nie is soos mense met 'n oogprobleem. Hulle kan nie goed sien nie, nog erger, hulle is heeltemal blind. Hulle het klaar vergeet hoe Christus hulle van hulle sondes skoon gewas het toe hulle tot bekeering gekom het. Hier is die einde. As jy nie 'n disipel as 'n volgeling is, leer hoe om hierdie goed te leef nie. Sê Petrus, hy het agtergekom in 30 jaar. Mense kom tot bekering, mense word gedoop in die kerk en in 'n tydperk sien hy wat 'n ou verloor sy bekering. Mense, dis verskriklik. Petrus sien in sy lewe tyd in 30 jaar. Mense het tot bekering gekom, kerkbanke vol gesit, kursusse bygewoon, met spoed weggetrek en dan opgehou hierdie goed leef invantad van hulle geword. Hulle vergeet hulle bekering. Hulle vergeet waarom het Jesus gesterf aan die kruis. Hulle vergeet waarom hy die prys betaal. Hulle vergeet hoe duur is hulle gekoop deur sy bloed en hulle leef nie meer die lewe nie. Ek weet nie van jou nie. Dit punie my storie wees nie. Ek wil oor 70 jaar nog hierdie goed leef en nog net so Jesus volg en nog beter en sterker. Hy sê mense wat nie hierdie goed raak sien nie, het oogprobleme. Nou, nou, net hierdie is personal. Ek's nou 46 en, en hierwys u na 45 het my selfoon se skrif kleiner geword. Ek dink die kinders het daarmee gespeel. Want my arm is nie meer lank genoeg om die boodskappe te ja, die wat lag weet waarvan ek praat, né? Nee? Eewes skielik het ek oogprobleme. Nou vir my seentjies is dit die funnieste ding, né? Nee. As hulle vra pappa, "Ho laat sit?" Ek en jou losie nie, hier, nee. ek kyk maar altyd op die selfoon om vat te kom. Wat hom so, né? Nee. Hulle wil doodlag. Dit is soos 'n pappa, jou nek, jou gesig. Kyk hoe trek jy as ek soos 'n man kyk hoe selfoon laat sit, mag dalk. Okay. Weet jy hoe lyk like 'n Christen met oogprobleme vir die wêreld? Hy probeer als buig om by jou sienings te pas. Hy buig die Bybel jy beskar, as moet by jou sienings pas want jy het ook probleme. Jy lyk fanny vir die wêreld. My kinders wat vir my lag. Jou nie gelowige vriende by die werk lag agter jou rug vir jou want jy sê jy's 'n Christen maar jy leef net soos hulle. Jy sê jy's 'n Christen maar jy klink soos hulle. Jy sê jy's 'n Christen maar jy het hierdie krag nie. En hulle lag vir ons agter ons rug as ons nie hierdie beginsels verstaan en leef nie. Hy sê nog erger. Jy sien net jy het oogprobleme nie. Jy word naderhand heeltemal blind en jy sien God en niks meer raak nie en jy sê los my uit ek glo. Jy het geen krag nie, geen lewe nie. Come on mense, dis nie ons wil wees nie. Ons wil die volgelinge van Jesus wees wat krag het en wat lewensverandering sien en wat hierdie goed voluit leef. Hy sê as jy dit leef sal dan nie eendag verveeld in jou lewe verbygaan nie. Jy sal elke dag sterker word te God en jou lewe sal vrug dra. Weet jy wat beskryf hy daar? Ons almal se ultimate begeerte. 'n Lewe van betekenis. 'n Lewe van I've made it. Ek is die Christen wat God wil hê ek moet wees. Ek het die bydrae wat God wil hê ek moet doen. Beste verkoper boek. Purpose driven life. Hoekom? Almal wil purpose hê. Almal wil doel hê. Almal wil betekenis hê. He. Jesus het gesê ek is die wingerdstok, julle is die lote. As julle hierdie goed doen en in my bly, sal julle baie vrug dra en my Vader sal verheerlik wees wanneer julle baie vrug dra. Hoe dra jou lewe vrug? Jy leef hierdie sewe goed wat Petrus opgesom het. Hy gee ons een praktiese stap. Hy sê maak dit jou eie. Hier is iets wat ek jou nou mooi gaan vra. Gewoonlik sê ek net doen dit. Hierdie keer gaan ek jou mooi vra. Wil jy nie asseblief jy ook vra mooi asseblief hierdie huiswerk doen nie. Hier is jou huiswerk. Gaan skryf Markus 12 neer, Jesus se woorde: hart, verstand, siel, krag, naaste soos jouself. Dan gaan skryf jy Petrus se ding neer. Hierdie woorde van Petrus. Soek God se wil met jou hele hart. Um leer hom ken, moenie oorgie aan sondige begeertes nie. Kry volharding dinome met jou hele lewe verheerlik hom met jou gaan skryf hulle langs aan hier en sien haai hierdie goed het met mekaar te doen dan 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 haai swart vat hierdie boekmerke wat ons vir jou gegee het ek hoop jy het hom gekry kyk gou jy het hom nék he? dis dis lewensentrum se verwerking van Jesus se woorde en Petrus se woorde dan gaan skryf jy hulle langs neer so jy het nou al 3 kilometertjies het jy is jy met my hallo chueja 3 kilometertjies Jesus se woorde Petrus se woorde lewensentrum se woorde maar hierdie skrif sê Jy moet dit jou eie maak. En dan gaan skryf jy 'n vure kolommetjie. Hoe verstaan jy hart? Hoe verstaan jy siel? Hoe verstaan jy al jou krag? Hoor gou mooi, kan ek net laaste. Ons teachel sewe ritmes vir 19 jaar by Lewensentrum. Dis vir my funny elke nou en dan as ek iemand konfronteer en sê sê gehou met die ritmes op. Eh da t t s Hulle het al gesê, okay? Jy het nooit gesien dit nie se hoe die ritmes op. Nee, ek joke. All right. Dis amazing. Vir 19 jaar herhaal ek hierdie skrifte 20 keer en 30 keer in 'n jaar. Dis nog steeds vir mense hoe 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 kom ek dit nog nie my eie gemaak nie. Mense, ek het hierdie goed nog nooit gememoriseer soos 'n papegaai nie. Wie kom werk hierdie vir my? En dit my eie gemaak kom vir middelfon die nag jy my wakker maak en sê wat se ritme 5 sê give me to knowste liefie so kwaados wat ek vir hulle is en ek wil hulle tande uitslaan sê liefie Jesus ek met hulle lief hè dis ritme 5 ritme 6 vir die hele wêreld lief hè come on liefie Jesus het jy gesien wat doen met ons land come on hele wêreld o oh mens oh sê kom in middelfon die, die nag wakker maak my krag my geld my gawes hoekom ek rit my eie homal. So hier hier sy huiswerk. En julle ken my, ek vra baie min asseblief, maar ek staan hier in bedel voor jou. Asseblief. Gaan maak hierdie goed jou. Hey. Ons skryf Jesus se neer. Ons skryf Petrus se neer. Hier het jy lewensentrum sin en dan gaan skryf vir jou eie. En dan kom jy iewers terug of e-pos my of doen net wat jy wil, maar iewers begin jy sê ek gaan dit doen. Pekering is great. Hoop is fabulous. Maar jy moet die volgeling wees. Jy moet dit goed leer. Mag hierdie week se genade, die seën, die guns wat God vir jou gee, iets wees van 'n herinnering. A herinnering van groei. A herinnering van die sewe ritmes. Mag God lief hê met jou jy hele hart, verstand, siel, al jou krag, jou naaste soos jouself. Mag jy iewers hierdie week dat jou eie maak. Mag jy dit inneem. Hy mag jy daarmee gaan werk. Hy mag jy iets beleef van die verandering en die groei wat Jesus in jou lewe bring. En die gemeente sê saam. Amen.